Goeiedag geliefdes. Die voorreg om saam met julle te wees is amazing. En ek wens dat ek julle in persoon kon sien. Ons begin 'n reeks oor wat glo ek, en vandag is die inleiding, wat glo ek, oor Jesus as 'n inleidende gedagte. Dankie dat julle saam met ons in hierdie wat glo ek reis deel. Kom ek bid vir ons. Jesus, daar is niks anders op hierdie aarde as om te weet as U nie Jesus. En die wete dat eendag, one day, sal ons voor U staan. En die genade dat dit in U en deur U moontlik is groter as enigiets wat hierdie wêreld al getref het. En ons loof U vir dit. Seën elke luisteraar, elke lidmaat, elke boetie, elke sussie. In U naam, Jesus. Amen. Skuif die berge tot in die dieptes van die see, al dreig my vrese. My diepste vrede hier, al vergaan die wêreld. Die hele skepping rondom my sal hier my toevlug bly. Want U alleen het ek lief, o Heer, het ek lief, o Heer, naam bo elke naam, naam bo elke naam, ja U regeer. U regeer. Al skuif die berge, al skuif die berge, tot in die dieptes van die see, al dreig my vrese. My diepste vreugde hier, afgaan die wêreld. Die hele skepping rondom my sal U hier my toevlug bly. Want U alleen, want U alleen, Want U alleen het ek lief, o Heer, het ek lief, o Heer, naam bo elke naam, naam bo elke naam, U regeer. U regeer. U is nog altyd hier, U is nog altyd my beskermer, U is nog altyd God, U is nog altyd in beheer, U is nog altyd hier, U is nog altyd my beskermer, U is nog altyd God, U is nog altyd in beheer, U is nog altyd hier, U is nog altyd my beskermer, U is nog altyd God, U is nog altyd in beheer, want U alleen, Want U alleen ek lief, o Heer, het ek lief, o Heer, naam bo elke naam, naam bo elke naam, ja U regeer. U regeer. In die woord van die Here is daar 'n spesifieke vers, en die omvang van hierdie gedeelte, die omvang van die vers, die omvang van die gedeelte in Johannes en uit die aard van die saak, die omvang van die woord, kan mens, is te groot. Ek wil vandag 'n baie gewaagde ding doen en 'n introduction gee tot wat ek glo oor Jesus. Ek sal nou iets sê daaroor, maar kom ek lees eers die vers.
In Johannes 14 staan daar, en Jesus sê vir Filippus, ek is so lank by my, en jy ken my nie, Filippus. Wie my sien, sien die Vader. So Jesus sê, as jy my sien, dan sien jy die Vader. En ek wil met hierdie gedagte enkele inleidende moontlikhede gee van wat glo ek van Jesus. So, ek wil aan die einde van vandag se gedagte 'n liedjie met julle deel. En in die liedjie is daar woorde wat sê, wat kan meer amazing wees? Wat kan groter genade wees as die wete dat eendag, wanneer ek en jy tot ons einde kom op hierdie aarde, in en deur Jesus, ons aan daardie kant in sy arms loop. Wat kan groter wees as dit? Die hele woord van die Here sê, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Daar is niks groter nie. Ek wil 'n gewaagde woord gebruik en sê, ek wil sê, dit is hypergrace. Hypergrace, hyper, uber, magna, cum laude grace. Grootste genade, die wete dat iewers eendag, aan die einde hiervan, stap jy en jy kyk in Jesus se oë. Wat kan groter wees, as die eendag toe Jesus uit sy storie, 2000 jaar terug of meer, ingeklim het in ons storie. En Jesus se genade breek elke dag my brein. So die eerste iets wat ek met julle oor Jesus wil deel, is dit. Ek glo, hy is lewendig. Ek glo hy is, en die woord sê dit, 'n lewende hoop. En 'n lewende hoop beteken, jy kan enige tyd met Jesus in verhouding wees, en jy kan enige tyd met Jesus, die koning van die konings, alles deel. Want Jesus het inderdaad uit sy storie ingeklim in my en jou storie. So, my eerste en amper enkele gedagte vir vandag, oor wat glo ek oor Jesus, is hy is 'n lewende hoop. En ek los dit by jou, dat jy mag en jy moet en jy kan nou na hom toe gaan, met alles. In die evangelie staan daar, dat toe die engele sing, toe sê hulle, hy bring 'n boodskap van vreugde vir die hele aarde, vir almal. Almal, as hulle wil, moet toegang hê tot die storie van Jesus, 'n lewende hoop. So, in my loop saam met Jesus, en in die eenvoudige waarheid dat hy vir jou beskikbaar is, wil ek vir jou iets lees wat C.S. Lewis geskryf het. Hy het geskryf, this is not a, uit oor die psalms geskryf, te skryf het, this is not a work of scholarship, I'm no higher critic, I'm no historian, I'm no archaeologist, I write for the unlearned about the things which I'm unlearned myself. And if an excuse is needed, and perhaps it is for writing such a book, my excuse would be something like this. Dan sê hy, partykeer is daar 2 leerlinge op 'n skool wat nie noodwendig wiskunde verstaan nie, en dan leer hulle beter by mekaar, want hulle is albei unlearned, as wat hulle geleer het by die onderwyser. En my poging vandag, om te sê, wat glo ek oor Jesus, is om hier te sit as a unlearned volgeling van Jesus. En met julle te deel dat, hoe nader, hoe meer ek van Jesus ontdek, leer ek genade op genade op genade. En liefde
op liefde, op liefde. Die storie van Jesus is so fenomenaal. Paulus skryf daaroor, hy sê in 1 Korintiërs, ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet, te ken, te praat as Jesus nie. Die vers wat ek vandag gelees het, impliseer dit. Jesus sê, as jy my sien, sien jy die Vader. Die Jode in daardie tyd het 'n baie duidelike beeld gehad, in elk geval die geleerde Jode, wie die Vader was. Hulle het die Bybel geken, hulle het die wet geken, hulle het die konings geken, hulle kon die stories opsê in Hebreëus. Maar toe hulle Jesus sien, toe kan hulle nie God erken nie. Want Jesus het anders gelyk as wat hulle gedink het God is. Hens, toe kruisig hulle hom. Hulle kon nie fathom dat Jesus vol liefde en genade was nie. Die wete van wie hulle gedink het God is, en wie Jesus was te radikaal anders. Iemand het eendag gesê, God was vir hulle 'n groot fariseer in die hemel, op hulle manier van dink, en toe hulle gekonfronteer word met Jesus, toe sê hulle wel, jy lyk nie soos wat ons sê, die God van die Ou Testament met die wette en die Israeliete is nie, ons gaan jou doodmaak. En hierdie wete leer my om te sê, Hendrik, jy moet die volle waarheid van wie Jesus is ontdek. Die volle waarheid van regverdigheid, heiligmaking, verheerliking. Wat het sy kruis beteken? Vir wat moes hy alles sterf? Hy moes sterf vir sin, iniquities, transgression. Sonde, sodat jy kan lewe. Transgression is die dom goede wat ek elke dag 10.000 keer doen. En iniquities, die op 'n manier dinge wat deur voorgeslagte kom. So Jesus het gesê, ek sterf, ek hoop ek het dit reg, iniquities, transgression. Maar hy sê, ek sterf vir al drie. Gaan lees Psalm 50:51 in die Engels, iniquities, transgression, sin. En Jesus aan die kruis sorteer alles uit, vol genade en waarheid, en in die wandel met hom, leer jy wie hy is, en jy leer hoe om God in die Ou Testament te verstaan. Iemand het gesê, God is in the Old Testament concealed and in the New Testament revealed. En Jesus sê, as jy my sien, dan sien jy die Vader. As jy my sien, dan word die woord lewend. So, wat ek weet van Jesus, is hy is 'n lewende hoop. En wat ek weet van Jesus, is hy lyk anders, as wat enigiemand ooit kon dink of weet. En hoe nader jy aan hom kom, hoe meer kan jy nie anders as om absoluut opgewonde te wees oor daardie eendag wanneer jy by hom in sy koninkryk is, vir altyd. Daardie eendag in sy koninkryk, en dit soos ek gesê het ek 'n liedjie waarmee ek wil eindig. Wat kan meer amazing wees? Vir jou nou die wete, dat hy daar is vir jou nou, maar meer as dit, vir altyd. Daar is 'n vers wat ek ook raak gelees het, en ek het 'n prentjie gekry. Die vers is in Psalm 32, vers 7. You surround me with songs of deliverance. Ek dink aan julle ken die liedjie No Longer Slaves to Fear. En die prent wat ek kry, is hier sit ek en jy, dalk undelivered, onuitgelewer aan Jesus, so in die middel, en om ons is worship, songs of deliverance. En my en jou taak vir die wat reeds in Jesus is om vir die mense wat undelivered is, te lei na die songs of deliverance, om hulle uit hierdie posisie uit oor te typ en oor te gooi om te sê, in Jesus
is daar iemand who came to heal the broken heart, to set the captives free, en om jou op te rig om 'n boom van righteousness te wees. En om jou is die waarheid van die liedere, songs, I'm surrounded with songs of deliverance. Surrounded by songs of deliverance. So vandag, as 'n inleiding, wat glo ek oor Jesus? Hy's 'n lewende hoop. En die feit dat hy hier nou deel is van jou lewe is hyper grace. Dat hy met my en jou bemoeienis maak. Hy is lewend en jy kan met hom praat. As jy hom sien, sien jy die Vader. En die uitnodiging vandag, wil jy nie intentioneel saam met my hom soek nie. Om alles te weet, die volle evangelie, alles wat die woord sê. En hier is die lied waarmee ek julle wil los vandag. So die woorde sê, one day you'll make everything new, Jesus. One day you'll bind every wound. The former things shall pass away and no more tears. One day you'll make sense of it all, Jesus, and one day every question will be resolved. Every anxious thought left behind and no more fears. Wanneer ons almal in Jesus is, in die hemel, en ons sê, ons roep sy oorwinning, en ons loof hom, die lam van God. One day, when I see face to face Jesus, is there a greater vision of grace? Mag ek. One day, when we will see face to face Jesus, is there a greater vision of grace? And in a moment, we will be changed on that day. One day, we'll be free indeed, Jesus. One day, every struggle will cease, and we will see your glory revealed on that day. And so. Beloveds, wat ek glo oor Jesus, is hy's absoluut onbeskryflik. Heilig. Kom ons soek hom en ek bid vir julle. Jesus, die wete oorweldig ons dat eendag we will see you face to face. Jesus. En mag elkeen van ons in die diepste van ons wese U soek in elke liewe moontlike omstandigheid. Jesus. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die groot liefde van God jou Vader en die kragtige teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou wees vir altyd en altyd en altyd. Amen. Die Here is my voorspoed, hy sal vir